Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Kom ons open met gebed. Dankie onze Vader vir nog een geleentheid om u woord te open en daaruit te leer. Baie dankie onze Vader vir elke dag se seën wat ons ontvang, soos ons u woord oopmaak. Seën ons ook vandag, ons bid in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy vandag weer saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons kyk vandag na Dinsdag, die ewige evangelie, die sending boodskap, 14 Oktober. Die woord evangelie beteken goeie nuus. Maar daar is net een plek in die Bybel waar dit die ewige evangelie genoem word. Ons lees dit in Openbaring 14 vers 6 en 7. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde, aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Wat behels hierdie ewige evangelie? Dit is God se sendingsplan wat reeds van ewigheid af in plek was, waar die seun van God aarde toe sou kom, as mens hier leef, oorwin, sterf om vir ons die prys te betaal, opstaan na die dood, opvaar na die regterhand van die Vader se troon en nou vir ons intree in die hemelse tempel. En spoedig gaan Jesus terugkom aarde toe om ons toe kom haal. Dan, na die 1000 jaar, gaan hy God se koninkryk op die aarde vestig vir ewig. Dwaalleer en misleidende leerstellings, die kom en gaan, maar die verlossingsboodskap, die ewige evangelie, is onveranderlik. En diegene wat daarin glo en uit gehoorsaamheid daar volgens leef, sal beloon word. Deel van die ewige evangelie is om disippels te maak. Disippels wat nie net die liefdevolle karakter van Jesus deelagtig word nie, maar disippels wat gretig en gereed wag vir die wederkoms van hulle heiland Jesus Christus, terwyl hulle ook ander leer en lei om gereed te wees vir die groot dag van ons Here. In die boekie Gelykenisse van Christus, bladsy 227 tot 228 lees ons: die aankondiging van God se oordeel, Openbaring 14 vers 6 en 7, is 'n aankondiging dat die wederkoms van Jesus aangebreek het. Die aankondiging word die ewige evangelie genoem. Hieruit blyk dit dat die prediking van die boodskap oor die wederkoms van Christus en die aankondiging dat dit naby is, 'n noodsaaklike deel van die blye boodskap is. Die vraag aan die einde van die dag: hoe sluit die oordeelsbegrip by die eerste engelse ewige evangelie aan? Waarom is dit noodgedwonge sodat die evangelie 'n kernelement van die oordeelsbegrip vorm? Kom ons sluit af met gebed. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.